Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir u. Ek dink nou terug in 'n tyd toe my jongste seun nog baie klein was en ook baie sieklik was en ons hom baie keer hospitaal toe moes neem. En dan het die dokters are gesoek hier by sy nek en by sy voetjies om bloed te trek om hom die regte behandeling te gee. As 'n vader was dit vir my baie pynlik en traumaties om daar magteloos te staan en te kyk, want ek was lief vir my kind en ek wou nie hê hy moes deur hierdie pyn gaan nie. Maar so is dit ook met ons hemelse Vader. Die Bybel sê God is liefde. Hy wil ons nie straf nie. Maar die Bybel sê ook hy spreek niemand sonder meer vry nie. Hy moet die sonde straf. Sonde is 'n siekte. Tog het God die pyn en seer wat dit veroorsaak geplaas op Jesus. Deur sy wonde is ons genees. Het jy al genesing deur Jesus Christus ontvang? God is lief vir jou, hy wil jou nie straf nie, maar hy moet die sonde straf, sê die Bybel. Maar as jy na Jesus toe kom, dan neem hy ons sondes op hom.